Kleinskaal Langebaan rocks. Het 'n optog deur Langebaan aan die Weskus gehou as deel van hulle Yay! die billike toekenning van visvangregte en om groter erkenning in die visbedryf te kry. Hulle sê hulle sukkel om hulle gesinne te onderhou. Die groep kleinskaalse vissermanne van die Weskus doen 'n beroep op die regering om meer ekonomiese geleenthede in die visbedryf vir hulle beskikbaar te stel. Hulle soek erkenning as bona fide tradisionele Well done, Dave. vissermanne en Well done, Dave. dat plaaslike vissergesinne ekonomies opgehef word en 'n einde aan korrupsie in die toekenning van visvangregte. Ons is vandag nêrens nie. Ons wat verskuif van plek tot plek. Ons is die minority vandag. Die kinders stel nie meer belang om see toe te gaan nie. Van hulle kan nie geleer word nie, van die vissermense het nie geld om hierdie kinders te vat om te gaan leer wat ons kultuur is nie. Ja, beslis. As gevolg van al hierdie regte wat government gee vir ons. Die 13 vissers was- sê hul visvangregte toekennings is die afgelope paar jaar verminder. Dit gaan sleg met ons vissermanne. Want ons vissermanne kry nie meer die kwotas wat hulle moet hê nie. Ons het, ek dink tussen 8 of 9 het die kleinskaal gehad. Ek dink hulle sit nou met drie bote wat op die seewater mag wees. In ons gemeenskap vind jy baie kinders en kinders kan nie eens skool gaan nie, van die ouers kan nie eens vir hulle skoolbehoeftes koop nie. Hoekom nie? Want hoekom ons mense mag nie eens terug na die see toe gaan waar hulle groot geraak het net om op die Langebaan. tafel te sit nie. In 'n verklaring in afwagting van die protesoptog het die departement van visserye, bosbou en die omgewing gesê die eise hou verband met visvangregte wat tydens die vorige administrasie toegeken is. The Department of Forestry, Fisheries and the Environment Nou will kom ek continue to antwoord. engage Klomp openly and stront. constructively with recognized representative structures. Alweer red tyd.